Een van my gunsteling plekke om op 'n Saterdagoggend rond te sniffel is Pajamas and Jam. Glo dit of nie, hierdie juweel is geleë in die hartjie van Somerset West se industriële gebied. 18 jaar gelede is Wonderland Costumes hier gevestig. Wanneer jy die gordyn ooptrek, wag 'n betowerende fantasiewêreld op jou. Elke keer wanneer ek hier deurstap, kan ek nie help om myself te verstout om my beursie uit te haal nie. Waar het dit alles begin? 25 jaar gelede deur Wonderland Costumes. My pa het klere op 'n veiling gekoop en ek het dit weer gaan uitgeruik vir 'n kinderkonsert so 17 jaar gelede. En aangesien hy die groot versamelaar is met oudhede, het ons besluit om Pajamas and Jam oop te maak en Melissa, my klein sussie, wou graag 'n Franse kafee gehad het en ons het saam as familie besluit om haar droom te bewaarheid. Hoekom die interessante, dog eksentrieke naam Pajamas and Jam? My ba het so 'n paar jaar gelede vir ons vir Kersfees loungeklere gemaak wat eintlik maar gemaklike draklere is. Dit is iemand wat jou voordeur opdaag, jy nie in jou nagklere is nie. En sy het dit toegemaak met lint en met klein konfythouertjies. En dis die naam Pajamas and Jam. Pajamas and Jam se unieke produkte wissel van 'n keur van antiekhede, autentieke meubels en selfs dit wat eens weggooi goed was. So baie om van te kies en te keur. Het jy enige persoonlike gunsteling items? Ja, daar's nog 'n paar as ek nou dink aan die aanbeelde wat my pa versamel het. En toe ons het nou die winkel oopgemaak het, ons het geprys. Toe besluit ek nee, ek gaan dit hou. Dit lyk soos 'n klein renostertjies wat daar staan. So dit is 'n gunsteling. En dan al die gekrulde ou pote van die stoele. Iets waar ek altyd wonder wanneer ek jou wonderlike wêreld besoek is, waar kry jy jou voorraad vandaan? My pa het ons aanvanklik al hierdie oudhede versamel en ons het dit in groot houers gepak en weggesit tot ons dit nou gebruik het. En ek het gewonder hoe gaan ek my voorraad volhou, maar dit is toe nou eintlik makliker as wat ek gedink het met mense wat van die platteland afkom en hulle bakkies vol goedie by my stop en ek kies dan op die bakkie wat ek wil hê. So dis hoe die voorraad net by my deur ingestap kom. Ek het my eie redes waarom ek daarvan hou om tyd te spandeer by Pajamas and Jam. Maar wat in jou opinie maak hierdie produk so uniek? Ek dink dis die geleentheid in die omgewing wat ons sit. Mense sê gewoonlik hou jou oë toe tot jy binne is en dan as hulle binne is en ontdek hulle hierdie magic wat hier binne is. En die feit is vrouens sê dis die langste wat hulle mans kan besig hou in 'n coffee shop want hulle raak vasgevang in al hierdie oudhede en hulle kan rustig sit en kuier om 'n tafel saam met hulle vriendinne. Julle is wyd bekend vir julle bak en brou. Vertel my meer. Definitief, ons bak elke dag vars uit 'n klein kombuisie daar agter. Ons is verskriklik bekend vir ons lemon meringues. Jy kry individuele lemon meringues wat net so hoog gerys is. Ons kaaskoek is regtig uit die boeke uit en ons wortelkoek ry mense elke dag om wortelkoek te kom eet. Wees avontuurlustig. Voor jy weer uit pure gewoonte in jou motor klim op pad na 'n kettingwinkel, vind eerder daardie unieke plek in jou omgewing waar jy werklik ware inspirasie sal vind.